Ja, weer eens, baie welkom die van julle wie se tweede Bybelstudie dit is, saam met my vanaand. Ek is baie dankbaar dat u weer ingeskakel het. Ek vra om verskoning dat dit so bietjie later is as gewoonlik wat ons begin. Soms is dit net nie altyd so maklik om klaar te kry met die Bybelstudie nie, dan loop dit 'n bietjie oor. Nou, soos gebruiklik wil ek weer vra dat u saam met my sal bid en ons in afhanklikheid voor die Here stel voordat ons uit sy woord uit saam lees. Kom ons bid saam. Almagtige God en hemelse Vader, dit is wonderlik om 'n Bybel te kan hê en om die wysheid wat u vir ons daarin gegee het te kan lees. Dis 'n wysheid wat nie van hierdie wêreld is nie, ons kan dit sien. Ons weet ook dat ons nodig het om te luister na wat u vir ons sê en om die pad te volg wat u daarin vir ons beskryf. Ons eer u as die almagtige God, as die een wat beheer het van ons ganse lewe, ook van ons verhoudings. En ons bid dat u deur die werking van die Heilige Gees ons daarin sal begelei, dat u ons sal wys wat u wil vir ons lewe is, en dat ons ook die gewilligheid in ons harte sal beleef om aan u gehoorsaam te wees. Ons vra al hierdie dinge van u in die naam van u Seun, ons Here Jesus Christus. Amen. Goed. Nou, ek het 'n bietjie gaan sit en dink, en ek wil vir ons vir 'n oomblik teruggaan na Hooglied 2 toe, en ek wil met u 'n gesprek probeer voer vanaand oor liefde, en ek dink ek het nie alles neergeskryf wat ek wou nie, die tyd het my bietjie ingehaal, so ek gaan dalk 'n bietjie meer hierby sê, as wat hier geskryf staan. Ek wil, en u sal onthou, ons het die brief, of die boek Hooglied, het ons behandel, en dit was, want dit is die lied, dis werklik die lied in die Bybel, oor die liefde en oor die verhouding tussen die man en die vrou, en ek is 100% daarvan oortuig, dat dit is die verhouding tussen 'n man en 'n vrou wat God se wil is. En daarom lees ek ook weer saam met u Hooglied hoofstuk 2. Ek gebruik weer die 2020 vertaling. Ek is 'n tulp van die Saron, 'n narsing uit die valleie, en dan antwoord hy, soos 'n narsing tussen dorings, so is my liefling onder die meisies. Sy, soos 'n appelboom tussen die bome van die bos, so is my liefste onder die jongmans. Ek sit graag in sy skaduwee, sy vrugte soet op my tong. Hy neem my na 'n wynhuis, onder die vaandel van liefde. Verfris my met rosientjies, verkoop my met appels, want ek is siek van liefde. Sy linkerarm is onder my kop, sy regterarm omhels my. Meisies van Jerusalem, ek besweer julle by die ribbok en die takbokooie van die veld. Moenie die liefde aanwakker nie, moet dit nie opwek nie, voordat dit nie self wil ontwaak nie. Luister, my liefste, kyk, daar kom hy, al bokspringend oor die berge, al huppelend oor die heuwels. My liefste is soos 'n ribbok, soos 'n jong rooi takbok. Kyk, hy staan agter ons huismuur. Hy kyk by die vensters in. Hy loer deur die latwerk. My liefste antwoord my, hy sê vir my, staan op, my liefling, my mooiste, en kom. Want kyk, die winter het verbygegaan, die reën is verby, dit het opgeklaar. Die veld staan in die blom, die tyd om te sing het aangebreek,
die gekoer van die tortelduwe klink op in ons land. Die vyeboom laat sy groen vye uitswel, die wingerd bot en versprei sy geur. Staan op my liefling, my mooiste en kom, my duif in die rotskere, in die skuilplekke teen die bergkrans. Laat my jou gesig sien, laat my jou stem hoor, want jou stem is soet, en jou gesig is pragtig. Vang vir ons die jakkalse, die klein jakkalsies, wat die wingerde verniel, ons wingerde wat bot. My liefste is myne, en ek is syne. Hy het tussen die narsings, hy wat tussen die narsings wy, totdat die dag begin asemhaal, en die skaduwees vlug. Draai om, my liefste, wees soos 'n ribbok, soos 'n jong takbok, op die tweelingheuwels. Die liefde tussen 'n man en 'n vrou is 'n gewigtige onderwerp. En 'n onderwerp waaroor ek dalk al iets moes gesê het, meer moes gesê het, as wat ek gedoen het. En vanaand is tot 'n mate 'n begin om iets daaroor te sê. En ek dink dat niemand gaan sommer maklik die laaste woord daaroor spreek nie. Verhoudings werk uit die aard van die saak en die verhouding tussen 'n man en 'n vrou werk met liefde. Hooglied 2 wys dit vir ons baie duidelik. Buiten die aanspreekvorm liefste word ons byvoorbeeld deurgaans herinner dat dit gaan oor liefde. Daar het jy byvoorbeeld my liefste in vers 8. Daar word gepraat van moenie die liefde aanwakker nie, moet dit nie opwek nie, nie voordat dit self wil ontwaak nie. Dit is met ander woorde iets natuurlik, iets wat moet gebeur, en baie mense dink dat die liefde is eintlik iets spontaan wat tussen twee mense gebeur. Iets wat moeilik vasgevat kan word, iets wat moeilike definisie aan geheg kan word, dat dit het iets te doen met die emosie en die gevoel, en dit is iets wat mense in hulle het. Maar uiteindelik kom mense agter, as jy die Bybel lees, dat liefde is iets wat God gee. God is die oorsprong van die liefde. Nou presies, hoe werk dit met die liefde tussen twee mense? En hier is al baie oor gedink en baie oor geskryf. Nou, een van die boeke wat ek nou die laaste tyd lees, en ek sal weer teruggaan na van die boeke waarvan ons gepraat het en waarmee ons besig is. Maar 'n boek wat ek nou op hierdie stadium lees, is Man's Search for Ultimate Meaning. Dit is natuurlik na aanleiding van die boek Man's Search for Meaning, en dis 'n baie makliker boek om te lees, en ek kan sê, die meeste van julle kan ek aanbeveel, hom kan jy lees. Dis die boek wat Frankl geskryf het van sy wedervarings in Auschwitz en in ander konsentrasiekampe met die Tweede Wêreldoorlog, en ek het al 'n bietjie daaroor gepraat. Maar in die boek Man's Search for Ultimate Meaning is dit baie meer, is baie swaarder, moeiliker, filosofies, psigologiese handboek. So ek dink nie dit is die algemene leesstof wat in almal se smaak gaan val nie, en ek dink nie noodwendig jy moet probeer om die boek te lees nie. Maar in die boek maak hy die punt dat liefde waarskynlik in die onbewuste deel van die mensebrein ontstaan. En ek dink dat ek wel van hom sou verskil. Ek dink dat die liefde tussen 'n man en 'n vrou begin by God. En dat God 'n man en 'n vrou vir mekaar bestem. En dat hy dan die liefde tussen daardie man en vrou gee. So ek sal nie sê dat dit noodwendig spontaan, en ek dink, ek hoor ook nie dat hy dit sê nie, moet ek nou ook toegee, dat daardie liefde spontaan in die onbewuste gedeelte van die mensebrein begin nie. Maar wat wel baie interessant is van hierdie gedagte,
is dat jy op 'n bepaalde persoon besluit. Dat jy jou maat met wie jy miskien vandag getroud is, raak gesien het, en dat daar was bepaalde dinge in daardie persoon wat jou aandag getrek het en vasgevang het, want God het jou so geskep en so geprogrammeer, dat dit wat jy in daardie spesifieke persoon sien, jou aandag vasgryp. En dat dit maak dat julle twee met mekaar begin praat het en uiteindelik met mekaar in 'n verhouding gegaan het. Nou, ek het probeer om 'n bietjie meer daarvan te maak en dit te probeer uitpleis. Wat is dit wat my aan my vrou toe aangetrek het? Kan ek dit identifiseer? Al lê dit daar in daardie dieper deel van wie ek is, van wie God my geskep het. Wat was vir my belangrik gewees? Ons het die boek gedoen oor die tale van die liefde, het sy my liefdestaal gepraat. Maar ek dink dit lê dieper as dit, en uiteindelik het ek agtergekom, daar was aanvanklik sekere fisiese dinge, wat 'n mens se aandag gegryp het, maar dan was daar ook sekere geestelike dinge, dieper dinge, en ek wil uiteindelik ook sê, ek het besef, maar ons het ook 'n dieper konneksie, 'n sielskonneksie met mekaar. Ons is beide lief vir die Here, en het 'n begeerte om hom te dien, en hom te eer, en ons is ook sielsgenote, in daardie opsig, en ek dink dis 'n baie belangrike punt. So, wat ek vir jou wil sê is, dis belangrik dat 'n mens vir jouself bepaal, as jy nou Hooglied hier lees, dan kom jy agter, dat beide van hulle is baie beskrywend in hulle taal, en sy veral sê hier 'n klomp goed van hom, wat haar aandag trek, wat haar aandag gevang het. Sy sê hy's soos 'n appelboom, en dan gee sy 'n verklaring daarvan. Sy beskryf, byvoorbeeld in vers 4, wat hy doen, hy handel, hy het nie net gewag nie. Sy beskryf hom as, ek sou sê nogal, 'n romantiese figuur, aantreklik, want sy waarsku die ander meisies, dat hy hare is, en die liefde is nie iets wat 'n mens op 'n natuurlike manier moet aanblaas nie, jy moet probeer, dink ek, tog iets daarvan verstaan, want liefde bring verantwoordelikheid daarmee saam. Ek moet verstaan, wat het my vrou in my gesien, wat haar na my toe aangetrek het, en wat gemaak het dat sy sê, sy wil in 'n verhouding met my wees, want dit is wat ek vir haar wil wees. Ek wil dit nie net vir 'n tyd lank vir haar dit wees nie, maar dit wat hier beskryf word in Hooglied 2, wil ek my lewe lank vir haar wees. Ek wil daardie behoefte aanspreek. Sy beskryf hom as 'n ribbok, so hy's vlugvoetig, hy soek haar, hy gaan die verhouding, hy gaan ook uit in die verhouding met haar, om by haar te wees, hy neem inisiatief. Ewe skielik verloor mense baie keer inisiatief in hulle verhoudings met mekaar, terwyl dit juist daardie inisiatief en daardie wat deel was van die andersheid, wat vir haar so aantreklik was, en nou verdwyn dit met verloop van tyd uit die verhouding uit. So, hierdie beskrywende taal kan 'n mens sê, en ons het, toe ons Hooglied 2 behandel het, baie meer ingegaan op wat hierdie beskrywende taal beteken. So, ja, God gee die liefde, en hy gee die ware liefde tussen mense, wat ook hier beskryf word. Die verhouding tussen 'n man en 'n vrou in 'n huwelik kan in hierdie een woord saamgevat word, en dit is die woord liefde. En nou ja, dit is die woord, die Griekse woord beteken natuurlik opofferende liefde. En deel van opoffering is, dis 'n respekvolle liefde. En liefde is belangrik in verhoudings, ook in die Ou Testament. Ek dink
daar is 'n persepsie dat verhoudings in die Ou Testament het nie gewerk met liefde nie, en dis nie wat ons in die Bybel lees nie. Ons lees byvoorbeeld, en ons het ook na hierdie gedeelte gekyk, in Genesis 24 vers 67, Isak het haar in die tent van Sara, sy moeder, ingeneem. Hy het Rebekka geneem, en sy het sy vrou geword, en hy het haar lief gehad. En ek dink lief gehad verwys nie net na 'n daad nie. Ek dink lief gehad sê ook, hy het haar met liggaam en siel het hy haar lief gehad. Isak is so getroos deur die dood van sy moeder. In daai laaste gedeelte sê ook dat Rebekka het 'n behoefte in Isak aangespreek. Daar was iets uniek in Rebekka wat aangevul het, wat kort was in Isak se lewe. Ek dink dis belangrik dat ons verstaan dat ons is geroep om in ons verhoudings 'n aanvulling te wees en 'n behoefte, daardie uniekheid wat ek is of wie ek is, spreek iets aan in die ander persoon. En dit was van die begin af so. Nou moet ek moet uitvind, wat is dit? Dat ek dit kan bly aanspreek en die behoefte kan vervul. In Efesiërs 5 vers 25 lees ons, mans, julle moet julle vroue lief hê, soos ook Christus die kerk lief gehad het en homself ter wille van haar oorgegee het. So liefde is in die verhouding tussen 'n man en 'n vrou is baie beslis ook 'n opdrag. Dit is 'n verantwoordelikheid, dit is 'n taak. Ek wil dit nie in die eerste plek uit die aard van die saak vir my vrou so sê nie. Nou kan jy nou dink, en ek doen nou 'n bietjie rollespel hier. En ek hoop regtig nie daar's mans wat dit doen nie. Nou vra my vrou vir my, het jy my lief? En ek sê vir haar, ja, ek het jou lief, want God sê ek moet jou lief hê. Ek dink, dit is definitief die verkeerde manier om dit te sê. 'n Mens het die versekering nodig dat iemand jou lief het, en daarom hoop ek dat julle dit ook vir mekaar sê. Dit is om gehoorsaam te wees aan God in die eerste plek, moet ek my vrou lief hê, en deel daarvan is, my vrou moet seker wees, ek het haar lief, en daarom sê ek dit ook vir haar. En ons moet ook die vrymoedigheid in ons verhouding met mekaar hê, dat ek vir haar kan vra, het jy my lief? En dan moet sy my nie antwoord met die een of ander gelyk nie, of jy weet mos ek het nie, maar sy moet die woorde kan sê, amper soos daai populêre Afrikaanse liedjie dit deesdae sê, wat was dit nou, 'n vrou wil dit hoor, dink ek. As ek reg onthou, moet my nou definitief nou nie aanhaal op dit nie, want ek is nie 'n kenner van hierdie populêre Afrikaanse musiek nie. So as daar so 'n liedjie is, dan verstaan ek hom so. Liefde soek die ander persoon se voordeel en belang, dis wat agape beteken, of opofferende liefde, en daarom wil ek dit wat ek uniek is, wat haar aan die hart gegryp het, dit wil ek wees, want dis duidelik wat in Hooglied hoofstuk 2 aan die gang is. Daar is 'n uniekheid in hom, wat haar aan die hart gryp, en hy moet dit nou, die res van sy lewe moet hy dit wees. Daarom sal geen gelowige man of vrou dink dat dit iets is wat mens sommer maklik net reg kry nie. Jy moet dit doen, jy moet jou daarop toelê. Dis 'n verantwoordelikheid wat jy ook moet nakom teenoor die ander persoon. En daar sê ek dit ook, ek dink dat die wêreld waarin ons leef, is 'n wêreld waarin mense geen verantwoordelikheid wil aanvaar nie. Hulle wil nie hoor dat hulle 'n verantwoordelikheid het, ook in hulle verhoudings nie. En ek dink ek praat heeltemal 'n vreemde taal as ek sê dat liefde is 'n verantwoordelikheid. Want mense gaan vandag vir jou sê, liefde is net 'n gevoel. En die gevoel kan verdwyn. Liefde is ook 'n verantwoordelikheid, en daarom kan ek nie na 'n tydjie vir haar sê, nou het ek jou nie meer lief nie, want my gevoel het verander nie, en ek het ewe skielik 'n gevoel vir iemand anders nie.
Liefde is 'n aanvaarding van die verantwoordelikheid in die verhouding met die unieke persoon wat God die band tussen my en haar gelê het, wat ons het beide hierdie unieke dinge in mekaar raak gesien, wat ons aangespreek het. Nou is daar 'n wederwysige verantwoordelikheid teenoor mekaar. En dis wat ek ook hoor, as ek Efesiërs 5 vers 26 tot 28 lees, sodat, en hier word nou gepraat met die man, sodat die man haar kon, sodat hy, dit is Christus, haar, dit is hy, die kerk kon heilig, deurdat hy haar gereinig het, deur te was met water en die woord. Dit het hy gedoen, sodat hy vir homself die kerk in heerlikheid daar kan stel, sonder vlek of rimpel of enigiets derglik, heilig en sonder smet. Dis die opoffering in liefde wat Christus die bruidegom gebring het vir sy bruid die kerk. En dan sê hy, vers 28, net so is die mans verplig om hulle eie vroue soos hulle eie liggame lief te hê. Verplig sê tog verantwoordelikheid, taak, roeping. Ek as man het in terme van liefde 'n verpligting, 'n verantwoordelikheid teenoor my geliefde. En deel van hierdie verantwoordelikheid is basiese huishoudelike take. Sê ek het jou lief, jou veiligheid is vir my belangrik. Dit wat jy wil hê moet gebeur, is ook vir my belangrik. Ek sal daaraan aandag gee. My dade moet daarvan spreek. Anders te kommunikeer ek liefdeloosheid. Anders te sê ek, jy is nie belangrik genoeg nie, of ek het nie tyd nie, om daarby uit te kom wat vir jou belangrik is nie. En dit is vir mense in enige verhouding baie belangrik om te hoor, jy het genoeg tyd vir my. Ek is steeds vir jou uniek en ek spreek steeds jou behoefte aan, en jy het 'n verantwoordelikheid om my behoefte aan te spreek. Wederzijds kom ons hou ons by dit wat ons teenoor mekaar van die begin af gevind het, wat God tussen ons geplaas het. So, liefde is 'n geskenk van man en vrou aan mekaar. Liefde is met ander woorde nie net 'n gevoel nie, dit het ek al reeds gesê. Dit is ook iets wat ek wil gee elke dag. As ek kan, ek sal ook vir my vrou graag geskenke gee, sal ek dit elke dag vir haar wil gee. Nou, daai geskenk gee jy deur baie eenvoudige basiese dinge te doen, deur getrou te wees aan haar, deur liefde te wys, deur haar te groet, wanneer jy uit die huis uitgaan, en deur haar te groet, wanneer jy weer by haar kom, en die vrou doen dieselfde. Jy deel jou geloof in God met mekaar, en dan wanneer dit moeilik gaan, dan help die man die vrou, met hulle geloof in hulle hemelse Vader, dit is 'n gemeenskaplike geloof, ondersteun ons mekaar in alles. En die basis is ons gedeelde liefde vir God. En ons weet, hy het die liefde tussen ons gewerk, en daarom is dit 'n onbreekbare liefde, want dit kom van God af. Ja, liefde is ook emosioneel. Ek dink dat 'n mens kan nie sê dit is ook nie emosioneel nie, want geen man en vrou, wat gee 'n man en vrou emosioneel aan mekaar? 'n huwelik is deel, in 'n huwelik deel man en vrou hulle emosies met mekaar, wanneer hulle bly is, en wanneer hulle hartseer is, en wanneer hulle teleurgesteld is. Liefde is ook 'n liggaamlike geskenk aan mekaar, en ons het dit ook al gehad in die Bybelstudie uit Korintiërs. Daar word gesê, die vrou beskik nie oor haar eie liggaam nie, maar die man, en net so beskik die man ook nie oor sy eie liggaam nie, maar die vrou. 'n Mens is so oop vir mekaar, en jy stel jouself oop vir mekaar, dat jy ook op hierdie punt vir mekaar wys,
dat ek is oop vir jou. En daarom het 'n mens ook 'n fisiese verhouding met mekaar. En is dit ook belangrik om daar te luister na mekaar en te besef dat dis deel van ons, nie net ons liefde vir mekaar nie, maar ook ons gehoorsaamheid en ons diens teenoor die Here. En daarom weier ons mekaar nie hierdie deel van ons verhouding nie. Hoe kry 'n man en 'n vrou dit reg om mekaar so lief te hê? Nou moet ons nie dink of maak asof dit die natuurlikste ding onder die son is vir 'n mens om iemand so lief te hê nie. Dit is nie so vanselfsprekend nie. Dit is ook jy weet, om nou te sê dis 'n werk. Mense het baie keer 'n baie negatiewe assosiasie met werk, maar dit is ook daagliks werk aan ons verhouding. Ek luister en ek hoor wat sy sê, ek hoor wat wil sy hê en ek spreek dit aan. Ek hoor dit ook en ek sien dit ook wanneer ek die boek Hooglied lees, wanneer ek Hooglied 2 lees, dan sien ek, hy ken haar, hy verstaan haar, en hy reageer daarop, hy doen baie dinge wat sy sê hy doen, en dit spreek haar aan. 'n gelowige man en vrou kry liefde as 'n geskenk van God af. En daarom probeer 'n mens dit ook beskerm. 'n gelowige man of vrou leef uit die liefde wat God in Jesus Christus bewys. Ons weet dat dit daar begin deurdat God ons beide gered het, sonder dat ons dit verdien het hy ons herskep dat ons die mense is wie ons vandag is, en die Heilige Gees se herskepende werk is binne in ons aan die gang. En dit is waar alles vir ons begin het. Begin in daardie liefde van God, liefde wat hy aan ons bewys het, wat ons nie verdien het nie. En daar lê ons diepste koneksie met mekaar. God het, omdat hy die wêreld so lief gehad het, sy seun na die wêreld toe gestuur, en Jesus Christus het ons kom wys wat liefde is. Hy het sy lewe vir ons gegee. Hy het sy liefde gewys deur aan die kruis vir ons sondes te sterf, en deur Jesus Christus het 'n gelowige man en 'n gelowige vrou die liefde van God as 'n geskenk ontvang, daardie opoffering, daardie prysgawe, en dit kan ons dan ook teenoor mekaar bewys. Ons kan dit vir mekaar ook gee. Ek kan myself minder maak en haar meer maak, of hom meer maak. Liefde is dus uiteindelik 'n band, maar 'n band wat God tussen ons gelê het. Nie iets wat ons begin het nie. Nie iets wat hierdie, wat ek wil sê is hierdie ontbranding is nie, want dan is daar uiteindelik 'n uitbranding. As jy gaan kyk na Hollywood se weergawe van wat die liefde is, dan is dit hierdie ontbranding, amper soos van, jy het 'n groot hoop vuur en jy vat 'n kan petrol en jy gooi dit daarop. En dan uiteindelik ontbrand alles en dit brand uit tot as. Nee, liefde begin by daardie band wat mense saam met God het. En daarom is dit so belangrik om in julle liefde vir mekaar ruimte te maak vir saam die Here dien. Saam kerk toe gaan, saam bid, saam sing, saam huisgodsdiens hou. Dit is die belangrikste ding wat 'n mens eintlik kan doen om die liefde tussen twee mense sterk te hou, is hierdie versorging van die liefdesband met God, wat julle twee met God het. Ons lees in Romeine 8 vers 31 tot 39, dan sê Paulus, hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenwoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enige iets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie, die liefde wat daar is in Christus Jesus. Goed, so
hierdie dinge wat hier genoem word, is ook gevare vir ons verhouding met mekaar. En die vers sê, dat as ons in die liefde van God bly, ek en my huweliksmaat, dan beteken dit dat hierdie dinge gaan ons nie uit mekaar uitdryf nie. Dood, lewe, engele, magte, dinge wat in die toekoms kan gebeur, kragte, hoogte, diepte, afstand, dit kan ons nie van mekaar skei nie, want dit skei ons nie van God nie. Ten diepste vind ons mekaar daar, bid ons saam, dink ons saam oor die pad vorentoe en oor ons probleme, en praat ons met mekaar oor ons verhouding met God, maar ook ons verhouding met mekaar, en wat is die liefde tussen ons twee. En weer eens ek sê, dat 'n mens moet daai gesprek hê oor wat is uniek in jou wat my aandag getrek het, en wat is uniek in my wat jou aandag getrek het. Want ek wil dit verstaan, want ek wil dit wees, ek wil daai behoefte end uit ook aanspreek. Liefde is 'n geestelike band, man en vrou is geestelik vas aan mekaar, liefde is 'n emosionele band, ek verwys hier ook na Hooglied, en liefde is ook 'n liggaamlike band, daar is ook 'n verwysing, en liefde moet uiteindelik 'n blywende band wees. Dit is so, dat dit is nie altyd in hierdie wêreld so dat almal getroud bly nie. Daar mag redes wees waarom dit gebeur het. En dis baie belangrik dat as 'n mens in daai posisie beland het, waar jou vorige verhouding misluk het, dan moet jy vir jouself afvra, hoekom het my vorige verhouding misluk? Wat het die band gebreek tussen my en daardie mens met wie ek in daardie verhouding was? En jy moet dit identifiseer voordat jy in 'n volgende verhouding ingaan. En baie keer doen mense dit nie, en dan is daar net 'n herhaling van daardie selfde hartseer. En ek het geleer by mense oor die jare wat hierdie pad geloop het, deur mislukte verhoudings, dat die wat dit suksesvol oorbrug, en uit onsuksesvolle verhoudings kom, en hulle het later suksesvolle verhoudings, daardie mense was bereid om in diepte te gaan selfondersoek doen, terug te tree en terug te staan en te sê, wel, die feit dat die verhouding misluk, of dat my verhouding hierdie pad geloop het, wat was my aandeel, wat het ek gedoen of wat het ek nie gedoen nie. Maar wanneer mense nog besig is om vinger te wys en skuld uit te deel oor hoekom hulle verhouding nie uitgewerk het nie, en soos wat dit vir hulle lyk, is die rede eintlik die ander persoon die hele tyd. En daar is nooit enig iets wat vir hulle sê, wat moes ek verander, wie moes ek gewees het wat ek nie gewees het. Dan is jy nog nie reg vir 'n volgende verhouding nie, want jy het nie geïdentifiseer wat het verkeerd geloop en wat was jou aandeel in dit wat verkeerd gegaan het nie. Hoe het dit gebeur en hoe moet jy daardie probleem aanspreek in jou verhouding met God, voordat jy kan dink dat God 'n nuwe liefdesband vir jou gaan hê met 'n ander persoon. Jy moet eers in jou verhouding met God sê, ek weet, ek verstaan, ek kan nou sien, dat op hierdie punt het ek ook gefouteer. Hier het dinge verkeerd gegaan, dis my deel van die verantwoordelikheid, wat ek nie nagekom het nie. En wat ek nou verstaan in die toekoms, ek sal moet aanspreek dat ek nie weer in dieselfde posisie beland nie. Die Heilige Gees, glo ek, is ten diepste die een wat ons lei in die liefde, ook in die liefde in ons verhouding met God, maar ook in die liefde in ons verhouding
met mekaar. Die Heilige Gees werk liefde in 'n mens se hart. Sê ook, beskou dit as die werk van God, as die genade van God, as die geskenk van God. Die Heilige Gees leer jou in die Bybel dat God jou liefhet. Dit beteken dat as jy 'n intense begeerte het om in 'n verhouding te wees met iemand en jy's nie nou in 'n verhouding met iemand nie, dan bid jy en jy vra en jy smeek die Here dat hy vir jou liefde sal gee of jou die regte persoon sal gee, dat hy die band van liefde tussen jou en die regte persoon sal hê. Maar dis waar jy begin. Jy begin nie met 'n nuwe haarstyl nie of ander klere nie. Jy begin met gebed. En hier draai mense dit om. Mense kry raad. Hulle moet hulle haarstyl verander, hulle moet begin oefen, hulle moet hulle self beter bemagtig, hulle moet 'n ander werk kry. Dis alles menslike oplossings. En al daai oplossings sê, jy het die beheer van daardie liefdesband. Jy weet hoe dit werk en dit kom van die mensekant af. Dis iets wat jy wil hê. En as jy die Bybel lees, dan kom jy agter, maar die liefde is 'n misterie. En veral in die boek Hooglied, dis 'n misterie, dis 'n wonderlike band wat God, die Heilige Gees, tussen mense lê. Liefde word byvoorbeeld ook genoem as die vrug van die Heilige Gees in Galasiërs 5 vers 22. Goed, ek wil gou vir julle geleentheid gee vir enige vrae of opmerkings hieroor. Ek sal volgende week, sal ek 'n bietjie vir ons weer, dink ek sal ons weer 'n bietjie teruggaan na van die ander materiaal toe, wat ons al mee besig was. Hierdie is suiwer net so 'n paar gedagtes oor die liefde. Enige vrae of opmerkings van julle kant af. Jy kan ook van die chat funksie daarbo gebruik maak, as jy wil. Goed, ek dink dit was eintlik baie eenvoudig en in 'n sekere sin sekerlik voor die hand liggend, maar dit is baie basiese en belangrike beginsels wat 'n mens in ag moet neem in jou verhouding en in hoe jy jou verhouding aanpak, of hoe jy jou verhouding verder voer, of hoe jy jou verhouding nou op 'n hoër vlak kan kry. Veral as dit vir jou voel asof jou verhouding so half op 'n plateau gekom het, moet jy miskien dit oorweeg om vir jou huweliksmaat te gaan vra, wat was dit wat so uniek is in my, wat gemaak het, dat jy my raak gesien het, en dink 'n bietjie of jy nog daarby uitkom, of jy nog aan daardie uniekheid beantwoord. En uit die aard van die saak, wees ook reg vir die vraag, wat was so uniek in my? Kan hy dalk vir jou vra, dat jy dit kan antwoord? En dit sal nie net fisiese dinge kan wees nie, dit sal veral ook geestelik, emosionele en dieper dinge moet wees, wat jy kan aandui. Ek sluit vir ons af met 'n gebed. Ons Vader wat in die hemel is, baie dankie, dat U vir ons baie goeie en praktiese leiding ook gee in die woord, as dit kom by ons verhoudings, dat dit nie te moeilik en gecompliseerd is om te verstaan nie. Baie dankie vir die liefde wat U eers aan ons bewys het, en dat U ook 'n band van liefde tussen ons en ons geliefdes in ons verhoudings gelê het. Ons bid dat U daardie liefde ook sal bewaar. Ons bid vir hulle wat nie nou in 'n verhouding is nie, maar ook baie graag uiteindelik weer in 'n verhouding wil kom. Stuur ook vir hulle die regte mense oor hulle lewenspad, gee dat hulle ook in hierdie tyd van afwagting sal bid en sal deeglik selfondersoek doen. Laat ons altyd daarna strewe om te doen wat ons kan en te bly groei in ons verhoudings met mekaar. En ons bid ons gebed in die naam van U Seun, ons Here Jesus Christus. Amen. Goed julle, baie dankie dat julle ingeskakel het en 'n mooi en 'n geseënde aand vir julle almal.